Terwijl ons die woord van die Here met u gaan deel, nou hier is nou soveel kinders nie, so ons gaan vanmorgen vir julle een tekstvers leer. So die van julle wat die tekstvers nie ken nie van die groot mense, kan nou maak asof julle kinders is, en dan kan ons nou makkelijk hierdie tekstvers vanmorgen lees. Ek gaan vir julle leer, vinnig leer, wat staan in Romeine 6 vers 23 met hierdie prentjies. Hy begin boe, hy sê, die loon van sonde is dood. Maar die geskenk van God is ewige lewe in Jesus. Het julle om? Kom ons sê om saam. Die loon van sonde is die dood. Maar die geskenk van God is ewige lewe in Jesus Christus. Right. Die loon, die betaling van sonde is dood. So ander woorde, jij krijgt net vir jou sonde dood. Maar God het een geskenk. En daar die geskenk is ewige lewe in Jesus Christus. Het julle om? Ek gaan om die einde van die preek weer vra, om gaan julle om sê, dat is daar nie prentjies nie. Ok, die loon van sonde is dood. Genade, geskenk van God, is ewige lewe in Jesus Christus. Right, ek wil vanmorgen met jou praat. Ons is een week voor die kruisige. Jy sal onthou, as jy verlede jaar hier was, het ek met jou gepraat oor een klomp dinge wat in 7 dae kan skeefloop. En terwijl ek na hierdie woord geluister het, en weer daarover gepeins het, terwijl ons begin voorbereid het, het hierdie slagspreek in my hart wakker geword. Jy hoor ons van hulle praat van hero tot zero. Ken julle dit? Dit beteken, jy is vandag bo aan die toppunt van alles en morgen is jy verwerp en jy is vergeet. En dis precies wat met Jesus gebeur het. Nou nooi ek jou om die woord van die Here saam met my oop te maak en ons gaan saam lees in Markus hoofstuk 11. As jy hier op die skerm volg, jy kan ook jou Bybel vat daar voor in jou bank en dan kan ons hierdie gedeelte saam lees. Kom ons maak dit oop by Markus hoofstuk 11. Markus sien die Here Jesus as 'n diensknegt, die tweede gesig van die gesig van die seegeel wat hy die leeu, die os, die mens en die arend sien. Sien Matteus Jesus as die leeu, die koning, Markus as die os of die diensknegt, Lukas as die perfekte mens en Johannes sien Jesus as God of dan as die arend. Kom ons lees Markus se verhaal van hierdie gebeurtenis so 6 dae voor 5 dae voor die kruisiging van die Here Jesus. En toe hulle, dis die disippels, na by Jerusalem kom, by Betfage en Betanië aan die Olijfberg, stuur hy, dit is Jesus, 2 van sy disippels uit, en sê vir hulle, gaan na daardie dorp reg voor julle, en dadelijk as julle daar inkom, sal julle 'n esel vul vind, wat vastgemaak is, waar geen mens op gesit het nie. Maak hom los en bring hom. En as iemand vir julle sê, waarom doen julle dit, moet julle antwoord. Die Here het hom nodig en dadelijk sal hy hom hierheen stuur. En hulle het gegaan in die vul by die deur buiten die straat vastgemaak gevind en hom losgemaak. Daarop sê sommige van die wat daar staan vir hulle, wat maak julle dat julle die vul losmaak? En hulle antwoord hulle, soos Jesus hulle beveel het. Toe laat hulle hul begaan. En hulle die vul na Jesus gebring, en hulle klere daarop gelê, en hy het op hom gaan sit. Toe gooi baie mense hulle klere op die pad oop en ander kap takke van bome af en strooi dit op die pad.
En die wat voorgeloop het en wat gevolg het, het uitgeroep en gesê, Hosanna, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Geseend is die koninkryk wat kom in die naam van die Here, van die koninkryk van ons vader David. Hosanna in die hoogste hemel. En Jesus het in Jerusalem gekom en in die tempel. En nadat hy alles rondom bekyk het, en omdat het al aan was, het hy met die 12 uitgegaan na Betanië. So Jesus kom Jerusalem binnen van Betfage af. Hy stap in die tempel en hy sal onthou, hier keer die tempel tafels om waar die omkoopgeld is, maar hy vertrek weer uit Jerusalem uit en hy gaan terug Betanië toe. Dis waar Lazarus, as jy Johannes hoofstuk 11 lees, waar Lazarus en sy twee sissies dan gebleven. So Jesus kom Jerusalem binnen, hy word geëer en onmiddellik onttrek Jesus om uit Jerusalem uit. En ons gaan nou sien waarom dit belangrijk is. Kom ons, praat dan vanmorgen met jou onder die thema van hierou tot zere. Nou hierdie spreekwoord spreek boekdele oor hoe vinnig dinge kan verander. Een oomblik is die persoon op die toppunt van die leer en almal het sy naam op sy lippe. En dan binnen een oomblik, jy sal sien, een dag of twee later, verwerp diezelfde mensen wat geskree het, Hosanna die Seun van God, verwerp hulle hom en verdoem hulle hom tot sterwe. Nie net gebeur dit met mensen nie, maar mensen doen dit ook met Jesus in hulle levens. En ons wil so 'n bietjie na 'n klompie van hierdie voorbeelde uit Jesus se lewe met u deel. Wanneer die mens Jesus nodig het, of wanneer dit met die mens sleg gaan, is daar baie mense wie God soek en wat godsdienstig begin lewe. Jy hoor die gesegde waar mense sê, Here, as u my uit hierdie krisis red, sal ek u dien. Here, as u vir my uitkomst gee uit hierdie probleem, dan sal ek minder dit en ek sal minder dit en ek sal meer dat en ek sal kerk toe gaan en ek sal my dit wat van my van wat ek verloor het, sal ek vir u teruggee. En ek, ons lees al in die goed van wanneer dit met mense nie sleg gaan nie, dan is Jesus het 'n groot plek in jou lewe. Maar die nadeel is net so groot dat wanneer met jou goed gaan, daar baie mense is wat van Jesus vergeet. Daar was talle mense in Jesus se 3,5 jaar wat hom gevolg het, omdat hy wonderwerke gedoen het. En omdat hy tekens gedoen het. En hulle opgesweep was deur die oomblik. Ons sal u dien solank u vir ons kos gee. Ons sal saam met u pad loop solank u vanaand 5000 mense kos gee. Ek sal saam met u loop, Here, net solank jy my kind gesond maak en vir my uitkoms gee in my krisis. Hier, ek sal saam met jou loop, as jy dalk miskien net my broer uit die dood kan opwek. As jy my lam sissie deur die dak gesak sien, dat jy haar sal genees. Dat jy die vrou wat, my vrou wat aan bloed sien, dat jy haar sal genees. Hier, ek sal saam met jou op pad loop. Maar die oomblik wanneer Jesus te goed geword het vir mense, dan is die meeste mense geneig om hom te los. Daar is die eerste gedagte is dat wanneer mense Jesus wil forceer in iets wat hulle graag van hom wil hê, dan dien hulle hom. Dan sal hulle gehoorsaam. Ek lees in Markus 11 vers 7 dat toe hulle die vul na Jesus toe bring
het hulle hulle klere op die vul gesit en hy het op die vul gaan sit. En baie mense het hulle klere op die pad oopgegooi en takke van bome gekap en dit op die pad gegooi. Die wat voorloop het uitgeroep en die wat achterloop het gesê, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. En hier vers 10 is die crux. Nie net kom hy in die naam van die Here nie, maar geseënd is hy wat op die donkie ry, geseënd is die koninkryk van hom wat kom in die naam van die Here. Waarom het die Jode Jesus aanvaar hierdie sonndagoggend? Waarom was Jesus vir hulle aanvaarbaar hierdie sonndagmôre? Omdat hy volgens hulle verwagting sou kom om hulle van die Romeine te verlos. Hulle het geen saak gehad in sy godheid, in sy verlossing, in sy vrymaking, in die feit dat hy moet kom sterwe nie. Hulle grootste begeerte was, Here, ek het jou nodig, want jy kom vanmôre koning word in ons land. En hulle forceer Jesus in 'n prentjie van Jesus wat hulle graag van Jesus wou sien. Here, as jy vir my 'n suksesvolle besigheid gee, as jy vanmôre vir my gee die begeerte van my hart, Here, as ek vir jy vra vir 'n saak en jy antwoord my en ek kry iets uit hierdie saak uit, dan sal ek 'n afgooitjie van jy bou. En hierdie afgooitjie sal ek aanbid. Maar nooit was dit in hierdie mense se begeerte gewees om nie sy uitkoms te aanbid nie, maar om hom te aanbid. Nie sy koninkryk nie, maar sy godheid. En ons gaan volgende Sondag, as die Here wil, so 'n bietjie meer oor die praat van hoe sien jy Jesus? Wat is jou prentjie? Wat is jou illusie? Hoe sal jy Jesus aan my voorstel as ek hom nog nooit van hom gehoor het nie? En die eerste probleem is dat ons dalk Jesus kan voorstel soos wat die Jode Jesus hier voorstel op hierdie oggend toe hy in Jerusalem inry. Is hy hier om ons tydelike probleme te kom uitsorteer? Dis waarom Jesus van Jerusalem af terug gaan Betfage toe, Betanië toe. Want hulle sou hom met mag koning gemaak het. En dis nie waarom hy gekom het nie. Hy het daardie oggend nie in Jerusalem ingery om die kroon of die troon van Herodes of van Pontius Pilatus oor te vat. As hulle maar geweet het. As hulle maar geweet het, hy is hier om te sterf. Want net daarna, toe self van sy disippels hom begin verlaat, toe hy praat van sterwe en nie van koning word. Maar daar's 'n tweede rede, hoe ons Jesus van 'n Here tot 'n Here in ons lewens kan kry, is vinnig kan dinge verander as hy nie inpas by my prentjie van hom. Nie net skep ek 'n prentjie van hom nie, en ek aanbid hom omdat hy vir my uitkoms gee nie, maar die oomblik wanneer hy nie meer inpas in my prentjie nie, verander dinge gewoonlik baie vinnig. Jy hoor van soveel mense wat vir jou sê, nadat ek deur hierdie krisis is, nadat my vrou aan kanker gesterf het, of nadat ek in hierdie finansiële ellende was, en ek voor die Here geween het vir uitkoms, en ek vir hom gesê het, Here, ek sal u dien, as u vir my uitkoms gee, die Here het my nie gehelp nie. Dat hy begin twyfel in die Here. Nou sê, daar bestaan nie so iets soos God nie. Hy staan nie belang in my nie. Vinnig verander dinge, as Jesus nie inpas by die prentjie.
In Lukas 23 staan Jezus voor Pilatus. Dus 3 dagen later. En die hele menigte, Pilatus sê, hy is nie skuldig. Ek kan geen fout om vind nie. Julle sê dat hy 'n klomp dinge gedoen het, daar is weersprekende getuienis, ek kan niks vind wat hom skuldig maak, dat ek hom moet oordeel. En dan sê vers 18, maar die hele menigte skreeu en sê, weg met hom, en laat vir ons Barabbas los. Barabbas was daar oor 'n sekere opstand, wat in die stad plaasgevind het, en oor 'n moord, en hy is in die gevangenis gewerp. En Pilatus het elke jaar een van die gevangenisse vrygelaat om die goedheid of die samenwerking van die Jode te koop. En hy dink amper, hier is 'n makkelike uitkoms. Ek gaan Jesus gee om prys om hom vry te maak, want ek het die mag. Daarop spreek Pilatus toe weer en sê, omdat hy Jesus wou toelaat, wou loslaat, maar het aangehou roep en gesê, kruisig, kruisig hom. Vinnig verander dinge. Here, as jy nie vir my uitkoms gee nie, wil ek jou nie doen. Here, as jy nie my gebed verhoor nie, wil ek jou nie doen. Baie vinnig verander die prentjie in mense se lewens en mense se gedagtes oor Jesus. Jy sien so baie dat wanneer dit goed gaan, het jy baie vriende om jou. Maar die oomblik as dit begin sleg gaan, dan raak hulle so bikkie weg. Ons gaan nou by so 'n voorbeeld van Jesus voor by uitkom. Dat as dinge nie gaan soos ek het wil hê nie, en dinge loop nie die pad wat ek beloop nie, dan kan ek maklik sommer maar die uitstap en sê, man, ek wil nie meer deel wees van julle nie, want dit pas my nie. Sondagmôre is hy Hosanna, die seun van God. Donderdagoggend sê hulle vir hom, kruisig hom, weg met hom, ons wil hom nie in ons lewens hê. 'n Derde rede hoekom Jesus so vinnig sy aansien verloor het is, om God waarlik te dien en te gehoorsaam, kos partykeer te veel. Om God werklik te dien, my liewe toehoorder, kos partykeer meer as wat mense wil gee. Ek wil die naam Christen hê. Ek wil in hierdie kerk aanbid, maar ek wil nie die prys betaal. Ek het hierdie preek en ek wil hê jy moet die week gaan stilstaan. Ons gaan volgende Sondag vir jou konfronteer met hierdie gedagte. Wees Jesus vir jou. Want jy sien, as hy vir jou net iemand is wat jou uit jou krisisse help, gaan jy hom nie dien nie. Want die Bybel is vol voorbeelde van mense wat Jesus verwerp het, omdat die prys te duur was om hom te dien. Die oomblik toe Jesus praat van sterf, toe talle van hierdie volgelinge hom verlaat. In Johannes 6 vers 65 praat Jesus oor hom as die brood van die lewe. En hy kom aan die einde van sy gesprek en hy sê vir hulle dat dis belangrik, want as niemand kom na my toe as my Vader hom nie trek nie. En onmiddellik besef die Jode,
dat om rites te volg, nie dit is waarvan Jesus praat. Want hulle allemaal het geoffer. En hulle allemaal het al hier die godsdienstige wette nagekom. En Jesus sê, om hier die rede, het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is. En die Jode besef onmiddellik dat ons godsdienst ons nie toegang tot die koninkryk gaan gee nie. Onthou dat die Jode en Jesus het met hulle gepraat in 'n baie beskrywende taal. Hy het van dinge wat hulle gedoen het alledaags gebruik gemaak om vir hulle geestelike boodskappe te gee. En onmiddellik besef hulle, dit gaan ons kos. Vers 66. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel. Vers 67. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle ook nie weggaan? Simon Petrus antwoord om, Here, na wie toe sal ons gaan, want U het die woorde van die ewige lewe. Maar ek wil jou fast forward na Johannes 19 toe. Toe dit kos, dat Petrus voor die diensmeisie moet sê, ek ken hom. Wat was sy reaksie? 3 keer. Ek het hom nog nooit geken nie. Ek is nie deel van hierdie sekte nie. Ek het geen verbintenis met hierdie man nie. Want die sien toe begin Petrus agterkom, dat het gaan my kos. En Petrus se grootste vrees was, op daardie oomblik om saam met Jesus aan die kruis te hang. En hy draai sy prentjie, sy hele houding om, en hy sê, ek ken hom nie, ek wil niks met hom uit te waai hê nie. Dis baie maklik om hom te dien en te gehoorsaam wanneer dit goed gaan. Maar wanneer jy moet standpunt inneem vir jou geloof, ek en jy kan vanmôre vir die Here sê, maak nie saak wat nie, ons sal vir Jesus sterf. Dit gaan nie meer baie lang wees nie. Dan gaan die wêreld druk op die Christenste in slaap wees om te gebeur. Dat jy nie meer die reg mag hê om jou godsdienst af te dwing nie. En dat jy hierdie plek moet oopmaak vir enige iemand met enige godsbegrip om hierin te kom. Dan gaan ek en jy hier sit, hulle gaan daar by die deur instap en gesê, wie van julle erken Jesus as die verlosser? Hy gaan daar 'n geweet in jou kop druk, of een mes of een ding achter jou kop sit en sê, as jy Jesus bely, dan sterf jy. Gaan ek en jy vanmôre vir Jesus kan sê, Here, tot die einde toe, kos wat het kos. Want dit gaan my kos. Dit gaan jou kos. Al sterf nie met jou lewe nie, dit gaan jou kos om Jesus te dien. Jy gaan nie meer die pelle nie wat jy het nie. Jy gaan nie meer kan gaan waar jy gaan nie. Jy kan nie meer gaan doen wat jy doen nie. Want dit gaan 'n stryd wees teen wat jy sê jy is. Om God waarlik te dien, gaan jou kos. Baie dien die Here oor wat hulle uit die saamloop kan uitkry. Matteus 12 vers 38 kom die skrifgeleerdes en die fariseërs, dis die kerkouderlinge, die voorlopers. Hulle sê vir die disippels, vat ons na Jesus toe. Ons het 'n baie belangrike saakie met hom af te handel.
Hulle toe hulle kom, toe sê hulle vir hom, meester, ons wil graag een teken van u sien. Ons wil nie aan die voete kom sit en by u leer nie. Ons het genoeg kopkennis van godsdienst. Maar ons wil in verskoon die gebruik van die woord, ons wil iemand vir ons klem speel vandag. En ons gaan besluit, as ons die tekens sien, of u vir ons aanvaar. Ons wil van u een teken sien. Kijk hoe antwoord Jesus in vers 39, maar hy antwoord en sê vir hulle, een slechte en een overspelige geslag soek een teken. Mense wat daar is vir die saamloop, en mense wat hunker op twee gedagtes, ons wil sien wat u bied, voordat ons u dien. Hulle gaan een teken soek. Want jy sien, jy moet kort moet jy geboost word, jy moet kort moet jy opgesweep word. Jy gaan nie die Here kan dien in geloof en in hoop en in loop dag vir dag stap met die Here nie. Ons moet elke dag wonderwerke sien, Here. Ons wil in die kerk sien hoe jy dooies opwek, hoe jy bene langer maak, hoe jy mense genees, hoe jy melaatses gezond maak, hoe jy kreples opwek, dan sal ons jy dien. Jesus sê, as jy my wil dien, los alles wat jy het, vat jou kruis, en volg my. Associeer met dit waar oor ek gekom het. Hoor wat sê hy? Een slechte en overspelige geslag soek een teken, en geen teken sal hom gegee word, behalwe die teken van die profeet Jona nie. En weer vat hulle terug, en onmiddellik besef hulle, dat Jona het weggehardloop vir die stem van die Here. En hy moes vir 3 dae en 3 nagte in die buik van die vis bly, voordat God hom daar in die visse buik kon vasker, of hom sê, God het ek het jou nodig in Nineveh. Hy sê die teken van Jona is net soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Waarin vat hulle terug? Ek kom nie koning word nie. Ek is nie hier vir julle tydelike uitkomst nie, ek is hier om te sterf. Maar eindelijk, en ek wonder of julle dit raak sien, Jona is na 3 dae en 3 nagte uit die vis se bek uitgespoeg. So wat sê Jesus eindelijk vir hulle? Ek gaan sterf, maar wees seker en wees gereed, ek gaan opstaan. Die enigste godsdienst met die oop graf. En Jesus sê vir hulle net soos Jona, deur hierdie tyd van leiding en van smart moes gaan, wat hy ongehoorsaam was, so gaan ek die hierdie tyd van leiding en smart, omdat julle ongehoorsaam was. Maar ek sal aan die einde van 3 dae opstaan. Onthou, dis die teken. Een ander rede waarom Jesus van Jero tot Jero is, is dat die verleiding kom soms vanuit mense wat jy behoort vertrouw. In Lukas 22 vers 2, die owerpriesters en die skrifgeleerdes, toe Jesus begin praat, en so dan sien as jy na Lukas 22 kyk, is dit dieselfde toe Jesus met die, in Johannes met hulle praat, waar hy sê dat ek is God. Dieselfde gedeelte. En hier in Lukas 22, nadat hulle begin achterkom, dat Jesus konfronteer hulle godsdienst, soek hulle een geleentheid om te bring. Hulle soek nie een geleentheid om hom te gaan dien nie. Hulle soek nie vir een kans om hulle te bekeer nie. Nee, hulle soek vir een kans om hom dood te maak, want hulle het die volk gevrees.
En dan kom Judas in vers 3. En die duivel het in Judas ingevaar, waar die Iskariot genoem word, en hy die getal van 12 het gegaan naar die overpriesters toe, en geberaadslag oor hoe hy hom aan hulle kan oorlever. Die skrifgeleerdes wil nie die mense lei om by Jesus uit te kom. Hulle wil van die waarheid ontsla raak. En een van die binnenkring, een van hulle wat baie na by Jesus is, daar waar jy nie so verwag het, iemand om so verloon nie, kom en hy sê, hoe kan ek om aan julle gee? En as ek nou verder lees, sê dat, en van daar die dag af, het hulle uitgekyk na een geleentheid, om hom gevangen te neem. En toe hom gevangen neem, toe het hulle die volk op om te sê, kruisig hom. Die Jode aanvaar, en ek wil hiermee afsluit, een valsig antichrist, maar verwerp die ware Messias, die ware Jesus en die Messias. Nou kan ons dalk sê, en ek het baie hieroor gedink, baie keer as ek die Bybel lees, dan denk ek myself, kon hulle dit nie raak sien? Kon hulle nie achterkom wat Jesus vir hulle sê? Hoe kon hulle, terwyl hy vir 3 jaar en 1/2 by hulle geloop het, en hulle al hierdie goed gesien het, wat net God kon doen, net God kon doen wat hy gedoen het, dat hulle nie kon sien dat hy God is, dat hulle nie kon glo, dat hy gesterf het, hulle eindelijk by die graf moes gesit het, daar die sondagmorgen in afwachting, want ons het geweet, hy kom terug, ons wacht vir hom, was hulle nie gereed nie. Maar my liewe toehoorder, daar gaan hierdie gebeurtenis waar mense een ander Christus gaan aanvaar as die ware Christus, gaan homself weer in ons generatie bezig om te herhaal. In Johannes 5 vers 43 sê Jesus, hoor nou, hy sê, ek het gekom in die naam van my Vader en julle neem my nie aan. Ek kom met die CV uit die hemel uit. Onthou julle, in Matteus hoofstuk 3 sê hy vir hulle, onthou julle toe ek gedoop is, toe ek uit die Jordaanrivier opstaan, toe kom die Heilige Gees in die vorm van 'n duif op my af, en die stem in die hemel sê, dit is my seun, en wie ek welbehaag, ek luister nou. Onthou julle dit? Maar ek kom in die naam van my Vader met die beste voornemens. Julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy eie naam kom, sal julle hom aanneem. Waarvan praat Jesus? Paulus skryf in 2 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 3, van 'n tyd in die geskiedenis, of 'n tyd in die toekoms, waar hierdie selfde Joodse geslag, as hy sy kinders kom aan het, dat hierdie Jode, wat op hierdie stadium op die aarde leef, en ek glo dat dit in hierdie geslag is, so naby glo ek is die koms van die Here, dat wanneer die kinders van die Here van die aarde af weggeneem, daar een valse Christus sal opstaan. En die mense sal hom aanvaar as hulle Messias. Maar hulle verwerp Here Jesus. Hoor wat sê Paulus. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde openbaar word, die seun van die verderf. Hoe lyk hierdie antichrist? Hy sê die teestander, wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit, en voorgee dat hy God is. Paulus praat van 'n man, hy noem hom die seun van die verderf, of die mens van sonde.
Hy sê hy sal geopenbaar word nadat God sy kinders van hierdie aarde al weggevat. En hy gaan julle mislei, hoor nou, hy sê in die volgende versie, praat Paulus in, ach Johannes in Openbaring hoofstuk 13, praat hy van die dier uit die see uit, die antichrist, sê die dier wat jy gesien het, wat soos een luiperd, die pote van een beer, die bek van een leeuw en die draak, het om kracht gegee en sy troon en sy mag. En die een van sy koppe gesien, net of dit dodelijk gewond was en sy dodelijke wond is genees. Van die antichrist gaan opstaan, gaan hy oenskynlik, as hy na die skrif kyk, in een geveg gewond word, maar dodelijk gewond word. En hy gaan sterf. En dan gaan daar die kop lewend word, hy gaan opstaan. En wat imiteit hy? Hy word die valsheid van hom wat opgestaan het. En nou lees ons, en die hele wereld het verwonderd achter die dier aangegaan. En die draak aanbid, die duivel, wat die dier die antichrist die mag gegee het. En die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelijk? Wie kan teen hom oorlog voer? En een mond was aan hom gegee aan hierdie valse Christus. En groot woorde en Gods lasteringe uitgespreek, en hom is mag gegee om dit te doen vir 42 maande lang. Die laaste helft van die groot verdruk. Die wereld gaan 'n valse Christus aanvaar. En wanneer Pilatus voor hulle gaan staan op daardie dag en sê, wat moet ons met Jesus doen? Gaan hulle sê, weg met hom. Ons aanvaar hier die valse Christus. Ons het geen plek vir hom. En daarom het toorde, moet jy vanmorgen weet, dat hulle was nie so dom, soos wat ek en jy die selle keer gaan maak, as jy achterblijf. As jy Jesus nie aanneem, as jy verlosser en salig maak, gaan jy die selfde keuse maak. Die wereld gaan die antichrist aanvaar, en hy gaan Jesus sy uitkomst verwerp. Net soos wat ek en jy voor hierdie gebeurtenis, ek keuse het om Jesus te aanvaar, en ek om verwerp en sê, ek sal op my eie manier in die hemel kom, maak ek van myself die God. Ek sal self in die hemel kom, ek het Jesus se kruis nie. Ek het genoeg goeie werk, dat ek my aan dat ek om aanvaarbaar gewees, ek het Jesus nie meer. Sê wat maak ons precies jouself? Die mensdom word soveel verleiding en valsheid gegee. In Johannes 2 vers 18, kinders, Johannes skryf sê, dis die laaste uur. En soos julle gehoor dat die antichrist kom, bestaan daar ook nou baie antichrist, waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Ek het nie nodig vir jou te sê, as jy na die nuus en die omstandighede kyk, in watter toestand hierdie wêreld is, hoe na by ons is van aan die komst, hoe na by ons is waar God hierdie aarde gaan verdelg. Kyk net hoe word sonde goed gepraat. Hoe nou word jy wat reg is en reg wil leef, die probleem uitgepak. En nou sê hy in 1 Johannes, wie is die antichrist? En dis wat ek by wil afsluit, sodat jy volgende week ons hierby kan aangaan. Sê, ek het nie aan julle geskrywe, omdat julle die waarheid nie ken nie. Maar omdat julle dit ken, en omdat daar geen leen uit die waarheid is nie. Wie is die leenaar? Behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is. Dit is die antichrist, wat die Vader en die Seun loon. En ek wil nie, jy moet 1 Johannes 2 gaan lees. Vernaam vers 21. En as jy volgende sondag hier instap, met 'n voorbereide hart kom oor, wie is die antichrist? En hoe sal ons hierdie bron, of hierdie gees van die antichrist erken?
En ek gaan volgende week vir jou 'n paar praktiese dinge wys. Hoe mense vandag die antichris as die Christus vir die wêreld voer. Die vraag is, en hiermee moet jy huis toe gaan. Dien jy die ware Christus? Weet jy dalk jou eie Jesus geskep, wat pas by jou lewe en by jou omstandighede? Gaan dink 'n bietjie oor. Dan kom jy volgende week terug en dan skets ons 'n bietjie 'n prentjie oor wie is Jesus en hoe maak die wêreld hom. En ons kyk na die kontras. Die Here help vir jou. Amen.